Eendag as ons hierdie video kyk, is ons miskien in 'n huis waar die laai nie van self oop gaan. Jy kan streng en liefdevol wees. Wat is streng? Wat is die opposite van streng? Nie liefdevol. Nee. Ja, dit is nie die opposite van nie. Ek het nog nie dit gedoen. Ek ben die verkeerde kant. Nee, maar wacht, verduidelik vir ons. Oh, nie. Hoe werk het? Stefaans, hoe heet hy? Wees, hoe lyk die prentjie? Nee, my vrou lyk vet hier so. Sy doen nie, sy lyk fijn. Sy lyk soos Picasso's vrou. Wacht, dat ek hier so lyk. Maybe is hy nie nog baie geld. You lie. Die manier is so groot. Nee. Ek weet nie die artistiek kennis om kleiner. Dit lyk my rarig soos iemand van Sesame Street. Ja. Miss Piggy. Ja, so. Wat is die Muppets? Ja, ek weet nie. Wat denk jy, Stefaans?